Goeiemôre graad 4 en welkom by nog 'n week van tuiswerk. Ek hoop julle almal is gesond en pas julle self mooi op. Ons gaan hierdie week kyk na onderwerp 7, soliede materiale. En dit is op bladsy 69 tot 75 in jou handboek. Ek het ook vir jou 'n YouTube skakel gegee waarna jy kan gaan kyk. Wat is die verskil tussen verwerkte en onverwerkte materiale? Onverwerkte materiale is natuurlijke materiale soos sand en klei wat gebruik kan word om dinge mee te maak. Dit beteken hy is nog in sy natuurlijke vorm en sy natuurlijke habitat. Verwerkte materiale of nuttige dinge is dinge wat een mens uit natuurlijke of mensgemaakte materiale kan maak. Hier het ek vir jou 4 voorbeelde gee daarvan: 'n glas waar jy water uit kan drink, papier waarop jy skryf, 'n gloeilamp wat vir ons lig kan gee, en dan 'n wasbak met 'n kraan. Kom ons gaan kyk na 'n paar voorbeelde van onverwerkte materiale wat ons gebruik om ander materiale te maak. Eerstens, sand. Sand is 'n onverwerkte materiaal wat gebruik kan word om glas te maak. Wanneer dit verhit word, smelt dit tot vloeistofvorm en kan dit tot baie verskillende voorwerpe gevorm word. Wanneer het afkoel, is het nie meer soos sand of vloeistof nie, maar wel glas. Dit is nogal heel wat interessant, om te dink sand vir ons glas kan maak. Kom ons om kyk nou na klei. Klei is 'n onverwerkte materiaal wat uit baie fyn sand bestaan. Nat klei is sag, klewerig en vormbaar. Wanneer klei voorwerpe in 'n warm oond gebak word, raak hulle harder en sterker. Hierdie proses van verhitting verander in klei na keramiek materiaal. Keramiek voorwerpe is harder as klei, maar is ook baie bros en kan makkelijk breek. Dit is nou 'n voorbeeld van jou wasbak waar jy elke aand en elke oggend tande en jou gesiggie was. Steenkool en olie word gebruik om plastiek, verf en ander materiale te maak. Nou wat is steenkool? Steenkool is 'n harde swart stof wat uit die grond kom. Steenkool word gevorm uit die oorblyfsels van bome en plante wat miljoene jare gelede geleef het. Net so steenkool word olie ook onder die aardse oppervlak verkry. Olie en steenkool is onverwerkte materiale wat gebruik kan word om nuwe verwerkte materiale te maak. 'N Voorbeeld hiervan is plastiek. Plastiek het baie van die natuurlike materiale wat ons gebruik het om voorwerpe te maak en selfs te vervang. Steenkool en olie kan ook gebruik word om verwerkte vesels te maak. 'N Voorbeeld hiervan is ons nylon nagrokkie. Nou, vesels word in gare en tekstiel omskep. Nog 'n verwerkte materiaal wat uit steenkool en olie gemaak word, is verf. Nou kom ons gaan kyk na diere se wol en velle wat ons gebruik om tekstiele en leer te maak. Nou eerstens, wat is leer? Leer is 'n materiaal wat gemaak word van velle of huide van diere. Huide is hard en droog, maar word sagter en buigsame leer as jy dit hard looi. Waar kom wol vandaan en waarvoor word dit gebruik? 'N Skaapse wol word afgeskeer by die boer, in drade of garing gespin en gebruik om mee te brei of self te weef. Dit word gebruik om breiwol te maak as ook kledingstof vir warm klere. Dis soos veral nou, dis winter en dit is baie koud in die aande, so dan wil ek graag warm aantrek. 'N Paar voorbeelde wat ons vandag gebruik is dierskoene, baadjies, gordels, meubels en selfs motorsitplekke. Hout en vesels van plante word gebruik om papier te maak. Binne in die stingels en blare van plante is langdrade vesels. Hierdie onverwerkte materiale kan gebruik word om papiere en ander dinge soos kartonverpakking te maak. Nou, hoekom is dit belangrik om papier te herwin? Eerstens, daar is nie meer baie bome in ons plantasies nie. En tweedens, keer dit vir lugbesoedeling, vir ons self en selfs vir ons diere. Ek hoop almal het 'n geseënde week, geniet julle dag en pas mekaar op, tot ons mekaar weer sien. Lekker week.